Hartlike goeiemôre. Vandag is Dinsdag, nee, is die 18de Augustus die jaar 2026. My naam is Danie Gerber, opgewonde. Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag lees ons weer uit God se woord uit en vandag praat ons 'n bietjie oor die reiniging van die tempel. Ons kan ons Bybels blaai daar na Matteus toe en Matteus 21 vanaf verse 12 sê vir ons: En Jesus het in die tempel van God ingegaan en almal wat in die tempel verkoop en koop uitgejaag en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duwe verkopers omgegooi. En hy sê vir hulle: Daar is geskrywe, my huis moet 'n huis van gebed genoem word, maar julle het dit 'n rowerspelonk gemaak. Nou Johannes het dit so 'n bietjie anderste verduidelik as ons nou soontoe blaai, Johannes 2 vanaf verse 13. Hy sê hierso: En die Pasga van die Jode was naby en Jesus het opgegaan na Jerusalem en hy het in die tempel gevind die wat beeste en skape en duwe verkoop en die geldwisselaars wat daar sit. En hy het 'n sweep van toutjies gemaak en almal uit die tempel uitgedrywe, ook die skape en die beeste, en die klein geld van die wisselaars het hy uitgegooi en hulle tafels omgekeer, en vir die duweverkopers het hy gesê: Neem daardie dinge hier weg, moenie die huis van my Vader 'n handelshuis maak nie. So hierdie gedeelte, as ons dit lees, het Jesus uit, wat Johannes sê, so Jesus was bietjie kwaad en hy het eers vir hom 'n sweep gaan vleg. En ek dink hy het so 'n paar ouens bietjie geroer daar. Maar deesdae mag jy mos nie wat so nog pak slaag gee nie. Jy mag nie eens jou kinders meer pak slaag gee nie, want dit is nou menseregte en jy weet nie wat so goed is altyd. Ek dink Jesus het so 'n paar ouens bietjie geroer daar. En so ek wil hierdie gedeelte waar op afkom is, wil ek sê dat ek en jy moet ook ons tempels reinig. Nou ek sê nie jy gaan nou na jou kerk, so hy daar waar jy gaan en jy vat 'n sambok en jy gaan slat die mense daar nie. Dis nie wat ek sê nie, want wie is die tempel? Hier is die tempel. Jy is die tempel. Ek en jy het bietjie nodig om hierdie tempels te reinig. Hoe kan ek sê dat ons die tempel is? Hoor wat sê God se woord vir ons in 1 Korintiërs 3 vers 16. Hy sê: Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? En as iemand die tempel van God skend, sal God hom skend, want die tempel van God is heilig en dit is julle. So met ander woorde, ek en jy is nou hierdie tempel. Ons moet nou seker maak dat ons tempel skoon is. So miskien moet jy maar 'n sweep vleg. En dan moet jy jouself so 'n bietjie reinig. Nee, daar's so 'n bietjie goedes uit jou uitjaag en 'n bietjie goedes uitspreek wat nie in jou liggaam is nie, wat in jou gedagtes is, wat in jou handel en wandel is, want ek en jy is 'n tempel van God en ons verteenwoordig die Gees van die Heilige van God. En ek en jy verteenwoordig die Here. So wanneer ons goed in ons het en ons doen goeders wat nie vir God aanneemlik is nie, hoe verteenwoordig ek en jy die Here? So kom ons reinig so 'n bietjie hierdie tempel. Kom ons vleg hy sweep en ons sort ons onsself so 'n bietjie vandag uit, nê? Nee, maak seker ons is reinig, want die woord sê hierso, God is heilig en dit is julle. So ek en jy moet heilig wees. Ons moet rein wees voor Abba Vader. Amen. Kom ons bid saam en ons vra die Here om ons te help sodat ons hierdie tempel in gereedheid sal kry. Halleluja. Halleluja, Abba Vader, Here, baie baie dankie vir hierdie nuwe dag. Here, dankie dat ons net weer eens kan besef, ja Here, dat ons is die tempel. Here, want u woord het vir ons hier gegee: Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? Here, want dit is wat ons huisves is, die tempel van God. En wanneer ons goed doen, wanneer ons goed sê, wanneer ons na goed kyk wat nie vir u aanneemlik is nie, dan besoedel ons hierdie tempel. Here, kom en help ons dat ons hierdie tempel sal reinig, laat ons sal skoon wees, dat ons sal rein wees. Here, want u is in ons en ons kan nie ons ophou met vuil goed nie. Here Jesus, vergewe ons, was ons, help ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Dinsdag, gaan verkondig die evangelie van Jesus Christus en reinig jou tempel. Geseënde dag, God bless.